My liewe Here, baie baie dankie vir hierdie wonderlike reën. Vader, elke druppel is genade water, water uit U hand uit, Here. Baie dankie, Abba Vader. Die grond het dit so nodig. As die sonnetjie uitkom, is dit warm en dan trek hy deur al die ou watertjies wat U vir ons gegee het uit. Vader, hierdie is regtig soos 'n storm. En ek wil vandag bid en ek wil vir elkeen wat 'n storm beleef in sy lewe, wil ek vandag bid en ek wil vir jou sê, God maak alle storms stil. Al die storms maak hy stil. Op sy tyd kom hy en hy maak elke stormpie stil. Soos wat hy in die boot uitgeklim het en die storm bedaar het, so sal hy ook die storm in jou lewe bedaar. Glo en vertrou, bid met jou hele hart, met jou siel, met jou hele wese. Eer aan hom, gee eer aan hom, prys hom, loof hom. Sê vir hom dankie vir dit wat hy doen, al is dit nog nie in werklikheid gedoen nie. Gee hom eer, prys hom. He is so worthy to be praised. En net soos wat hierdie storm dan sal oorgaan en die grond sal vol en versadig wees, so sal die Here ook die storm in jou lewe kom versadig, kom volmaak. Laat daar nuwe blommetjies kan groei, die bome kan groei voor die winter. So bid ek vandag in jou lewe, dat God se waarheid, sy woord en sy toegewydheid, sy goedheid en guns oor jou sal kom spoel. Soos hierdie water wat hier afstap, afgly in die water in die straat. Bid ek ook vandag vir jou, God se genade, en dat jy ook 'n rustigheid in jou binnekant sal ervaar, net soos wat hierdie storm en hierdie water net daar sal gaan lê, so bid ek ook dat die storms in jou lewe, dat God sal kom en sy gees oor jou sal kom waai, en dat jy sal weet dat hy altyd in beheer is. Vader, ek sê vir u dankie vir vandag. Dankie vir die reën, Here. Dankie vir u goedheid en u guns. Dankie vir elke seëning in ons lewe, Vader. Here, ek bid en ek vra dat u ons nooit sal verlaat nie, Here. Dat u altyd by ons sal bly. En elke druppeltjie wat hier val, het sy eie doel. Soos ons gebede opgaan na u toe, Here, kom u seëninge af na ons toe. Vader, u ore is nooit toe om te hoor nie. U hart is altyd daar in ons, by ons, met ons. Dankie, Here, dat ons vandag weer kan hierdie water wat u so goed gunstelik vir ons afgooi, Here, dat ons dit kan ervaar. Dat ons kan sê dankie, Here. Dankie, Abba Vader. Here, seën elkeen wat hierdie boodskap hoor, seën hulle en ek bid ook dat hierdie reën en hierdie water wat kom, Here, ook in die plekke sal reën waar daar so brood nodig is, in die droë dele van ons land, Vader. Here, dankie dat ons in die gees kan sien hoe U elke waterdruppeltjie 'n seëning laat afkom. Dankie, Abba Vader, vir U goedheid en U guns. Ons is so lief vir U, Here. Alle eer aan U, Vader. In die wonderlike, wonderlike soetste naam van Jesus Christus. Amen en amen. Dankie, Here.